Hallo almal, hier saam met my is Roxy Dupont van Winter Gymnasium af. Hallo Roxy, hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed, dankie. So, ons is hier by Winter Gymnasium se velde vir hulle 2024 interhoor teen Winter Hoërskool. Wat was vir jou sover die lekkerste wedstrijd om te kom kyk? Definitief netbal, dit was 'n baie challenging game. Ons het ongelukkig verloor, maar dit was baie lekker om te kyk. En is jy opgewonde vir enige ander wedstrijde wat voorlê? Definitief die eerste span se rugby. Ek weet nie wie gaan wen nie, maar ek is wel. Ja, julle, dit is vanaand is die onder 19 die eerste spanne wat speel. Ons is allemaal baie opgewonde om dit te kyk. En gaan julle weer vir ons bietjie sing, dans? Ja, definitief. En het julle as Winter Gymnasium iets spesiaals vir ons om uit te kan sien vir vanaand? Ek is nie seker, dalk gee die juffrou ons vir ons verrassing of something, maar sjoe, wel, ek is baie opgewonde om dit te kan sien. My God. Dankie dat jy met my kon gesels het en ons wag om te sien wat vanavond sal gebeur.